Goeiedag. Ek is nog steeds besig om 'n paar waarhede aangaande Jesus met jou te deel. Efesiërs 2 vers 4 tot 5 sê: God se ontferming is oorvloedig. Die liefde waarmee hy ons liefgehad het, was so groot dat toe ons verkeerde lewe ons geestelike dood veroorsaak het, het hy ons saam met Christus lewend gemaak. 'n Mens mag dalk dink dat iemand so wonderlik soos Jesus uit 'n lang geslagslyn van mense kom wat ryk en beroemd was en wat die Here met oorgawe gedien het en nooit iets verkeerd gedoen het nie. Maar dis glad nie die geval nie. Van die mense in Jesus se stamboom was arm. Sommige was groot sondaars. En daar selfs 'n bose koning in sy voorgeslagte. Die waarheid is dat Jesus eintlik afstam van 'n lang geslagslyn van swart skape. Miskien het jou familie nie baie geld nie. Dis nie 'n probleem nie. Jesus self was in 'n stal gebore en sy pa was 'n skrynwerker. Hy is nie soos 'n prins in 'n paleis gebore nie. Miskien is jy nie die gewildste persoon in jou omgewing tussen jou vriende nie. Dis heeltemal reg. Jesus was ook nie baie gewild nie. Nie eens onder sy eie mense nie. Miskien ignoreer jou beste vriend jou. Moenie bekommerd wees nie. Jesus weet hoe dit voel as jou beste vriende jou in die steek laat en bedrieg. Jesus was self 'n swart skaap. Dis die reine waarheid. Hy het nie sonde gedoen nie, maar hy het wel sy eie ding gedoen. Hy het nie opgetree soos daar van hom verwag was om op te tree nie. Hy het nie met die tipe mense gemeng wat almal gedink het hy mee moes meng nie. Hy het 10-10-1 nie eers gelyk soos wat die mense verwag het hy moet lyk nie. Onthou, die mense het 'n magtige koning verwag, nie 'n skrynwerker wat skielik 'n leermeester geword het en wat saam met 'n eienaardige groep volgelinge rondgereis het nie. 'n Mens kan Jesus as die swart skaap Messias beskryf. En dis goeie nuus vir ons. Jy kan net wees wie jy is en God sal jou steeds lief hê. Jy hoef nie perfek te lyk nie, jy hoef nie perfek op te tree nie, jy hoef glad nie perfek te wees nie. Al wat jy hoef te doen is om te glo dat Jesus, wat wel perfek was, die Seun van God is en dat hy vir ons sondes en al ons tekortkominge aan die kruis gesterf het. Dis wat ons in hierdie Paastyd vier en dis al wat saak maak. Kom ons bid saam. Jesus, dankie vir u liefde en u genade. Dankie dat ek nie perfek hoef te wees nie, maar dat u my aanvaar en liefhet net soos ek is, al is ek dalk 'n swart skaap. In Jesus se naam. Amen.